Goed, so by 2.1 begin ons dan en sê ons eerste jaar was ons boom 100 cm hoog. In jaar 2 het die boom gegroei, ek gaan so skryf, hy het gegroei met 56 cm. In die derde jaar groei die boom 7/8 van die vorige jaar se groei. So dit is wat hy gegroei het in die vorige jaar, nou groei hy 56 maal 7/8 van is mos 'n maalsom. So dit wil sê in jaar 3 het hierdie boom met 49 cm gegroei. So hulle vra wat het hy toegeneem in die derde jaar? So daar is my antwoord 49 cm. Toe vra hulle by 2.2, hoe hoog is hierdie boom na 3 jaar? Nou kan jy maar net, omdat dit 3 terme is en jy in elk geval presies weet wat elkeen is, gaan ons dit net by mekaar tel. So na 3 jaar kry ek die som van 3 terme, is die 100 cm plus die 56 cm plus die 49 cm. En dit gee vir ons 'n hoogte van 205 cm of ons kan dit ook skryf as 2,05 meter. So na 3 jaar is hierdie boom 2,05 meter hoog. Goed, so by nommer 3 sê hulle vir jou, Lubello sê toe die boom gaan teen die einde van 5 jaar 3 meter, meer as 3 meter hoog wees. En die ander een Tabo sê nee, na 6 jaar gaan hy hoor as 3 meter wees, dan vra hulle nou vir jou wie van hierdie twee is dan nou reg. So nou moet ons gaan uitwerk watter hoogte bereik die boom na 5 jaar en wat die een bereik hy na 6 jaar. Maar ons gaan nou nie weer net dit by mekaar tel nie, ons gaan nou weer die somformule doen. So kom ons gaan kyk eers na die som tot 5 terme. Nou moet ek baie versigtig wees, want onthou nou wanneer ek my ry na gaan kyk, dan begin my ry eers by daardie term. Want die 100 het niks te doen met die 56 nie. Hy was 100 cm hoog, toe groei hy 56 cm en van daar af het hy elke jaar 7/8 gegroei. So die ry begin eers hier met my A-term en dan hier het ek vir A maal 7/8. Dan kry ek my volgende ene 7/8 kwadraat ensovoort. So ek kry nou daardie ry dan. So as ek sê ek wil die som tot 5 terme uitwerk, dan moet ek sê dit 100 cm plus net 4 terme, nie 5 nie. So jy gaan die som van 4 daar bereken. So jy moet altyd mooi kyk waar begin jou ry. Hy begin eers daar waar hy die eerste keer maal met 'n konstante verhouding. Daar is geen konstante verhouding tussen 100 en 56 nie. Goed. En nou gaan ons en ons sê, maar hierdie is 'n meetkundige ry, so ons vervang in AR tot die mag n min 1 of R minus 1. En ek sit dan net weer my waardes daarin. So in die A se plek sit ek my eerste term, is nou 56. Dan maal ek met R wat 7/8 is. En dit is dan 4 terme, so tot die mag 4. En dan onder die lyn gaan jy sê 7/8 minus 1. Goed, en dit gee dan vir my 'n hoogte vir hierdie boom van 2,85 meter. Hy is 285 cm, so kom ons maak op so 'n meter, 2,85 meter. Ek kan maar 285 cm opskryf, dit is reg. Goed, en dan kom ons kyk gou, die ander ou het gesê, na 6 jaar sal die boom meer as 3 meter wees. So kom ons kyk of hy reg is, hierdie ou was verkeerd. So daar is dan 100 plus, en nou gaan ons weer 5 terme daar bytel, so dit word nou S5. So ons som gaan presies dieselfde lyk, ons gaan sommer in vervang, 56, en dan is ons nou 7/8 tot die mag 5 minus 1, deel met 7/8 minus 1.
dan gaan ek nou net daai tot die mag 5 maak, so my antwoord is dan nou hier, so 3. 118,22 cm, so 3,18 meter, en daarom kan ons dan sê Tabo was dan nou reg. Die laaste vraag wat hulle dan hierso vir ons vra is, ons moet nou bereken wat sal die maksimum hoogte wees wat hierdie boom gaan bereik. So die boom gaan groei tot op 'n punt en dan gaan hy mos nog groei. En dit is dan sy maksimum hoogte, maar hy groei, ons sê eintlik vir oneindig aantal jare, want hy kan baie oud word, né? So met ander woorde, ons werk uit wat is die som tot oneindig, wat hierdie boom dan nou se hoogte sal wees. So dit is die maksimum wat hy kan word, hy sal die hoër as dit word. So pas op nou net weer, daai 100 kom net by, en dan gaan ons die A op 1 minus R sit. So is eintlik 100 plus som tot oneindig, kom ons maak dit eerder so, dat ons hom reg skrywe, want anders lyk dit asof die som tot oneindig 100 plus oneindig som is. So dan beteken dit, ek het my 100 nog steeds, dat ek net gaan bytel, my A waarde is 56, en ek deel dit dan met 1 minus 7/8. Goed, so daar sê my 448 cm plus my 100 cm is dan 548 cm, met ander woorde 5,48 meter is die maksimum hoogte van die boom.